Vanaf graad 11, soos dit was tweede sessie, ek hoop julle het reg gekom en deur julle werkskrieles gewerk. En weer eens maak ek julle attenda op dat al hierdie werk op julle WhatsApps is en julle het hier dieselfde PowerPoint so julle kan agterna daarna verwys. Goed, ons begin nou by vertering. Nou baie belangrik is ons gaan kyk hoekom is vertering nodig. Die type vertering wat ons kry, die rol wat water speel, digestion, absorption and egestion. So kom ons kyk gegaan na die verskillende. Ons moet in die eerste plek weet, wat is voeding? En hoekom is voeding vir ons belangrik? Ons het vier prosesse wat saam met die inneem of saam met die voedingswyse gepaard gaan. En die eerste een is ingestie. Ingestion, the second process, digestion, dan absorptie, dan assimilasie and then egestion. So we are going to look at each definition and you must please summarize the different definitions in your book. So maak vir my asseblief 'n definisie opsomming van elke een. In die eerste plek, wat is ingestie? This is the intake of food. Food is taken in as large complex substances. So dit is die broodjie wat jy hap. Dit wat jy inneem. So ons gaan nou soos hier van praat, byvoorbeeld in hierdie les gaan ek 'n hamburger gebruik as 'n voorbeeld. So dit is die broodjie wat jy met die vleispatty alles hap met jou tande en in jou mond plaas. Vertering, digestion, this is a conversion of large complex food molecules into smaller simple soluble particles and this occurs in the body. Nou as ons by vertering kom, wil ek tog hê julle moet onderskei tussen meganiese vertering en chemiese vertering. Dit word duidelikheid ingesit in julle handboeke, maar ons gaan dit ook net nou behartig. As ek van meganiese vertering gaan praat, gaan ons sê ons het die broodjie en die hamburger nou in jou mond, nou kou jy kou dit nou, jou tong rol 'n bolletjie en jy sluk dit. Dit beland in jou maag. All the enzymes that's part of the gastric juices start with the digestion process, then through peristaltic movement, it moves into the small intestine. As it in die dun darm kom, dan werk die meeste ensieme daarop en dit word daar verteer. En dan kom ons by die volgende proses binne in die dun darm van absorpsie. En dit is wanneer dit in die bloedstroom ingeneem word. Die volgende proses is assimilasie. Dit is wanneer dit nou die voedingsstowwe met die bloed deur die liggaam versprei word en dit ingeneem word deur elke sel sodat dit die nodige prosesse kan laat plaasvind. En die laaste deel is egestie, egestion, removal of undigested indigestible food from the body. So dit wat ons liggaam nie kan gebruik nie en nie wil hê nie, dit word dan uitgeskei deur egestie. Goed. Nou, ons weet waarvoor ons nou kos nodig het, daar's baie energie betrokke wat ons het, daar's water wat saam met dit inkom, ons breek dit af in kleiner porsies, maar hoe gebeur dit nou? Die twee tipes wat ons kry is meganiese vertering en chemiese vertering. Nou, mechanical digestion is a physical process by chewing or actions of the muscle. So ek het vir julle gesê, ons het nou in ons mond gesit, die tande kou dit nou, die tong rol dit. En dan word dit deur peristaltiese bewegings deur die esofagus afgesluk na onder. Selfs in die maag is daar gorbewegings wat in die maag plaasvind wat veroorsaak dat dit van groot deeltjies afgebreek word in kleiner. So actually peristaltic movements, chewing is part of the process that breaks up from large pieces to smaller pieces of food. Goed. Nou as ek hier 'n voorbeeld kan gebruik van as ek 'n frikadel vat en ek vat die frikadelletjie en ek druk hom met 'n of daai hamburger patty en ek druk hom met 'n mes fyn. En by die ander een hou ek hom as die bolletjie. Nou gooi ek tomatiesous bo oor die frikadel balletjie. Die enigste gedeelte wat bedek is met die tomatiesous is die buitenste gedeelte. As ek hom met 'n naal of 'n mes fyn druk of 'n vurk fyn druk en ek gooi dan tomatiesous oor, is elke aparte maalvleisstukkie reeds bedek, ook met tomatiesous. En dit is die doel van chemiese vertering, want jy sal sien, mechanical digestion is necessary to expose a large surface area for enzyme action. So dit is belangrik dat die enzyme daarop kan inwerk. Goed, nou met chemiese vertering, daar maak hulle in julle werkskedule melding dat ons nie te veel detail hoef te doen nie. So ons gaan van die oorkoepelende ensieme
gaan ons vir julle detail gee, maar nie van die fynere is nie. So kom ons kyk in die eerste plek daarna. It involves the chemical breakdown of food. Insoluble complex nutrients are broken down into smaller pieces and then the process is hydrolysis. So dit is die proses van hidrolyse. En dit beteken water, hydro, is necessary for the breakdown process. So ons het water nodig om stowwe af te breek. Belangrik, ken die definisie van hydrolyse. Hydrolysis is a process during which large insoluble complex nutrients are broken down into simpler, smaller soluble nutrients. And then we need enzymes. Nou, ons gaan nou na die verskillende type enzyme ken. Kyk, en julle moet dit vir my asseblief ook opsom. Die eerste een wat ons kry is proteases. Breakdown of amino acids. Now, we use the protein and the building block that you learn in grade 10 consists out of amino acids. So, jou proteïene is opgebouw uit aminosure. Hierdie proteïene moet eers afgebreek word in kleiner peptiedbindings en dan tot aminosure wat opneembaar is deur die liggaam. Die volgende groep is carbohydrases. Nou, hierdie carbohydrases is die enzyme wat verantwoordelik is om suikers op te breek. Remember we did carbohydrates and it consists out of polysaccharides, disaccharides and monosaccharides. Polysaccharide, disaccharide en monosaccharide. En die funksie van hierdie enzym is deur die proses van hidrolyse om 'n groot komplekse binding, jou broodjie, it consists out of starch, uit stysel, eers af te breek in 'n disaccharide, dan maltose toe en hierdie maltose dan af te breek na 2 molekules glukose toe. So from the polysaccharide to a monosaccharide. And only the monosaccharide can be absorbed. So dis baie belangrik, dit moet in 'n monosaccharide opgebreek word. Die lipases, lipide, it's associated with lipids and it's for fat digestion. So hy breek hom af in vetsure en in glycerol. So lipids been broken down in fatty acids and glycerol. Then water plays an important role. So ons het al hierdie goed, het ons water nodig om dit te laat plaasvind. En julle moet asseblief vir my seker maak dat julle die redes en die maniere ken. Dit maak dit meer vloeibaar en dit maak dit sag, die weefsel aan die binnenkant. Hou dit sag sodat dit makkelijk kan beweeg. Goed, waar kry ons alles water? Die kos wat ons eet. Julle het al baie keer ook gesien as jy spinasie of blaarslaai, hoeveel vog bevat dit eintlik. Dan sê die speeksel, die gastriese sappe, die pancreatic juice, the intestinal juice and the bile. Hier het ek nou vir julle 'n mannetjie gemaak, wat ons al gesê het, wat gebeur in elke deel van die liggaam. Nou in die eerste gedeelte is dit die mond, nou daar speel speeksel een rol by die vertering van koolhydrate. Then in the esophagus, there's only mechanical digestion. And then in the stomach, we can use that as well. So we can just discuss that. Then number 4, the liver, there's bile, and the function of bile. The pancreas, we know there's pancreatic juice. The small intestine, and there's a lot of enzymes working there from the pancreatic juice, the darm sappe, but all die verskillende proteases bevat die carbohydrases, so jy moet daarna gaan kyk. Maar in die dikterm en in die anus is daar geen vertering nie, net water wat geabsorbeer word. Goed, nou as ons dit gaan kou, noem ons dit masticasie. Nou masticasie is die eerste manier wat ons dit doen het by mechanische vertering. So die tanden kou dit fijn. En dit is belangrijk om een groter area bloot te stel aan enzymwerking. Dan kom ons by vertering self in die mond. Die tongse funksie is dat hy die kos in een bolletjie rol wat jy nou met jou tanden gekou het. Ons noem dit een bolus. We call this a bolus. And then you can swallow it. So baie belangrijk. Slik is een reflexreaksie van die tong, die verhemelte, die pharynx en die glottis. So it's a reflex action of the tongue, the palate, the pharynx and the glottis. Now digestion,
it moves now actually to the stomach, from the esophagus towards the stomach. Nou, daar moet jy asseblief vir my die definisie van peristaltes gaan neerskryf. En jy sal sien, it's a rhythmical contraction and relaxation of the muscles of the esophagus. So die esophagus trek ritmies, trek hy saam. En dis 'n onwillekeurige aksie. Ons kan dit nie beheer nie. Nou, daar is vir julle voorstelling hoe dit plaasvind, dat die voetbolus onder toe beweeg, samentrekking en verslapping, sodat julle net na daardie proses kyk en dit verstaan. Die maag trek ook saam en dit is daai samentrekking van die spiere. Ons het in die vorige slideshow het ons gekyk, die maag bestaan uit verskillende spierlae en dit is belangrik sodat hy hom kan saamtrek en kan meng met die maagsappe. Peristalsis gaan aan, dis ook in die dindarm, dis die enigste manier waar kos dan nou gemeng kan word met die spysverteringsensieme. Nou, by chemiese vertering moet ons 'n bietjie meer detail gee. Hier speel die speeksel 'n baie belangrike rol. En jy sal sien, dit word afgeskei deur die speekselkliere. It's been the saliva is secreted by the salivary glands and it contains water. Die heel belangrikste bestanddeel van speeksel is water en dit help om dit te kan kou. Dan het dit ook mucus. Die mucus het 'n smeeraksie wat aan die voedseldeeltjies vastklou en dit maak dit makliker om te kou. Dit skep ook 'n alkaliese medium, want ons pH van die mond is alkalies en baie belangrik, dit bevat karbohidrate of dit bevat die ensiem wat inwerk op koolhidrate. En dis die eerste plek waar dit omgeskakel word. Stysel word hier omgeskakel in maltose. Dit is die eerste vorm van vertering. Die maagsappe wat ons kry is baie belangrik. Dit word gestimuleer deur die afskeiding van 'n hormoon, gastrin. Gastrin is the hormone that's been responsible to stimulate the stomach cells to secrete gastric juices. So gastrin stimuleer en is verantwoordelik vir die afskeiding van maagsappe. Dit kom alles voor in hierdie wat nou deur die bloed gaan, kom nou alles voor in die maagsappe. Nou, die maagsappe self bevat verskillende ensieme. Die belangrikste een vir ons om te ken is proteases. So die vertering van proteïene begin reeds in die maag. En dit bevat ook water wat kan help om dit meer vloeibaar te maak, want van die bolus het dit nou verander in kuim. Dit bevat ook natuurlik slijm en dit is baie belangrik om die maag se binnekant te seal, want soos julle sal sien, is daar 'n baie sterk, it's an acid medium for the enzymes, and it's also antiseptic, and it destroys the germs. So it's important to protect the lining of the stomach. So die binnenkant van die maag moet beskerm word teen hierdie ongelooflike suur medium. En dit is as ons bietjie by die siektes gaan kom, gaan ons dit ook later bespreek, waar daar nou 'n oormaat van die maagsappe kan veroorsaak, dat een mens een maagseer kan kry as gevolg van die suur medium. Dan die spysverteringssappe in die dindarm, wat baie belangrik is, is ook hormoon betrokke, wat vir ons dit stimuleer, en sekretien is die ensiem wat hier werk en afgeskei word. Nou, hy gaan deur na die pankreas toe en dit stimuleer nou die pankreas om vir ons pankreassappe af te skei. Nou, die pankreassappe speel 'n baie belangrike rol. Die eerste ding is hy bevat baie water. So dit maak dit weer eens vloeibaar, dit help met beweging. Hy help ook om nou natuurlik die pankreassappe te neutraliseer of die maagsappe te neutraliseer, want jy sal sien daar kom sodium bicarbonaat of natrium bicarbonaat kom daar voor en dit veroorsaak dat die maagsappe geneutraliseer word. Die rede hoekom dit belangrik is, as ek elke keer van die medium praat, enzymes is pH specific. So 'n sekere ensiem werk by 'n suur pH, 'n sekere ensiem werk by 'n alkalise een. So die ensieme in die maag werk by 'n suur, maar in die mond en in die dindarm werk by 'n alkalise medium. Hier kan julle sien, het ons vir die drie ensieme gelys, die karbohidrases, die proteases en die lipases, wat verantwoordelik is vir koolhidrate, proteïene en vette se vertering.
Nou, die dindarmsappe zelf, dit kom, bevat meeste enzyme, bevat ook slijm, soos ons reeds gesê het, om die laagie te seel. En dan die enzyme wat hier voorkom, is op die ouen karbohydrase, proteases en lipase. Dit is vir die finale vertering. So by tyd nou in die mond begin verteer die, die broodjie van die hamburger, wat die koolhydraat was. Die vleisies het begin verteer in die maag, maar die, wat die proteïen is, maar die finale vertering vind nou plaas in die dindarm. Goed. Ek dink ons gaan net tot hier eers gaan. Dit is die basiese vertering. Ek sal die opvolgvideo hiervan sal ons net hierna doen. Sterkte.